Vanoggend begroet ek een of elkeen wat my stem kan hoor. Ek groet iemand met blessings en seëninge. Vir iemand wil ek vanoggend bemoedig. As dat miskien net jou familie jou reject. Miskien nou jou familie hulle distance van jou. Miskien het jou vriende jou in teleurgestel. Miskien het vriende vir jou afgeskryf omdat jy nie wil doen wat hulle wil hê jy moet doen nie. Miskien het mense jou in die straat vuil gekyk. Hulle wil jou nie groet nie, omdat hulle is jaloers vir jou. Maar die Here kom en hy sê vir jou, ek wil vir jou 'n wins uitmaak. Uit die vraag is wat jy vra vir jouself. Here, hoekom moes dit met my gebeur het? Die Here sê hy wil vir jou 'n wins maak met dit. Die Here maak hy wins. Men hy hoekom? Hy sê vir jou dat jou vriende is nie jou regte vriende nie. Jou familie is nie jou bloedfamilie nie, al is hulle jou bloed. Want as hulle vir jou is, sal hulle met jou staan tot die einde. Maar as God is vir jou, en God sal vir jou staan tot die einde.